Goedheid gaan nie oor wat ons doen nie. Dit gaan eintlik net oor God. Hoekom dink ons dat ons goed moet wees? Lukas 18 vers 19 sê Jesus: "Waarom noem jy my goed?" Luister nou mooi. Niemand is goed nie behalwe een, en dit is God. Die duiwel sê jy's goed. Kyk wat kan jy doen en alles wat jy bereik het. Maar dis 'n leuen. Mense probeer goed wees, maar almal val op een of ander stadium. Hoekom? Want God alleen is goed. Romeine 8 3 vers 10 sê daar is niemand regverdig nie. Geen een nie. En Filippense 2 vers 13 sê dit is God wat in julle werk, beide om te wil en om te doen volgens sy welbehae. Ons dade en goedheid beteken niks op hulle eie nie. Alles wat goed is, kom van God af. Efesiërs 2 van vers 8 sê: Uit genade is julle gered deur die geloof. Dis nie uit julleself nie, dis die gawe van God. Nie uit werke nie, sodat niemand kan roem nie. Jy kan gerus in God se rus inbeweeg en ophou om jouself te probeer regverdig of te bewys dat jy goed is. God alleen is goed en sy Gees werk deur ons wat dit moontlik maak om goeie dinge in sy naam te doen.